laatste aankopen, bietjie hout. En dan is klaar en maan, ons het nou hier geslaap. En op, ons is op pad onderstel om Third Bridge toe te gaan. Ek denk nie ons gaan uitkom, ek denk die pad is bietjie weggespoel. Het is nou die grondpad na Southgate, wat ons nou aanvat. En so arriveer ons by Moremi, Game Reserve sê hulle. Hoop regtig ons gaan hier 'n paar mooi goed sien. Laat ons kyk. Ons is nou by Southgate. Ons het staanplek 4 en 5. Almal besluit gou gou waar hulle wil staan. En dis is het lyk hier. Alhoewel Third Bridge een van ons tiks was, wat ons baie graag wil gedoen het, kon ons te glad die daar uitkom nie, as gevolg van die baie water wat nog in die paaie is. En dit maak die paaie eenvoudig net onbegangbaar daar bo na Third Bridge toe. Nou is ons by South Camp ingeboek, ons is allemaal opgeslaan, en ons gaan maar hier van onderaf explore. Paaikies lyk weer eens baie, baie mooi, lekker tweespoor paaikies, baie keer dik sand, baie keer bietjie minder, maar ek dink dit gaan toch baie lekker wees. So ons is nou op pad terug kamp toe. Ons het heel dag letterlik rondgery. Ons het nogal heel wat wild gesien, baie olifante, voels, baie voels gesien, vanoggend aasvoels gesien, en elke 10 minute sien die mense wat te leer sweef in die lig. Maar dit is baie lekker gewees. Ons het nou 'n paadjie gevat wat ons nie geweet het. Ons gaan vastry of ons nie gaan vastry nie, maar na 3 sulke ou klein waterkruisingkies het ons weer op 'n bekende paadjie uitgekom en ons is nou op pad terug kamp toe. Ons staan nou hier by so 'n paniekie. Gister was hier 'n hippo gewees, vandag is hier niks. Ons het sommer net teruggery na toe, maar dit is baie mooi hier so. Ons wacht so'n bykie. Ja, liefie. Telk gaan die hippo weer uitkom. Net so. Ja. Ons wacht. Andersens, kyk ons. Sy maak koffiekie drink. Ja, sy maak koffiekie drink. Ons is nou op die Chakanaka pad van Southgate af. Pad Chakanaka toe. Baie lekker breë pad, beter as die ander paadjies. As ek kan nie sê, beter, net breër as die ander paadjies wat ons tot dusver gery het.
elke middag uitstappie of uitrit. Dus ons terug bij ons kamp bij Southgate. Nou gaan ons braai. Papa Leeuwkie, papiekie, is jy papiekie? Kom maar gauw. Ons is nog steeds bij Kwai.
Ek het daar so 'n bietjie net die pad gevat en gery. Al die mooi te kan kyk. Dit is regtig beskrikkelijk mooi. Dit is my hartsplek. Hierso moet hulle my as kom gooi. Pieter, jy moet ons terug na ons Ami daar toe net. Nou moet die buffels al een bietjie hoër geloop. We staan by Magotlo. Ons is nou eindelijk op pad so boete toe. Hierdie plek is langs die Kwaai rivier en dit is vernoem na een van die kameeldoringbome wat waaronder ons gekamp het. Die Tswanas praat van Magotlo.